daar op Bitterfontein. Nou Bitterfontein is nou die laaste stasie wat jy nou kry as jy nou in die Namakoland ingaan. En met die aflei van die sirkusdiere, toe trap die olifant bo op die olifanttemmer. Trap hom toe net daar op Bitterfontein se moer. Nou soek hulle 'n olifanttemmer op Bitterfontein wat jy eintlik mos nou maar min. Ek meen, dis mos nou nie olifantwêreld nie en ek meen vir hoe ver om dat is daar nie olifante nie. So jou temmers is ook nou maar nie eintlik daar nie nou. Maar toe nou het hulle oral geadverteer op die groot olifanttemwêreld. Ja, maar ek hulle selfs 'n assistent aspirant olifanttemmer, jy weet. Nou het hulle geadverteer op die apteek se venster en so aan vir olifanttemmer. Pragtig, die volgende oggend toe staan daar 5 man wat aansoek doen vir die tog. Alexander Bay. En ja, daar het ouens van Alexander Bay ook. En die sirkusbaas sê, luister, is julle almal hier vir die olifanttem? Sê ja. Maar hier staan so een ou wat niks sê nie. Hy sê, en jy? Hy sê, maar ek stel ook belang. Hy sê, maar jy kan ons nie hakkel as jy 'n olifant wil tem nie, man. Ek sê, daar bestaan nie so 'n ding so 'n ou wat hakkel en olifant tem nie. Hy sê, maar my ma het altyd gesê, laat ek het slag met diere. Hy sê nou maar, daar so staan die olifante, doen gou jou ding dat ons kan aangaan. En hy gaan staan so, hy sê, oh, olifante. Maar olifante se ore staan penoorend, hè. Hy sê, olifante, olifante, linksom. En hy net so. Hy sê, olifante, olifante, hak. En hulle hak so sterk en sterk so. Hy sê, olifante, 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 voorwaarts. Ag, gaat hulle. Want ek meen, die ander ouens wat nou aansoek doen vir die werk, het sommer gewy, hulle sê hulle sal kom kyk na die vertoning. En nou toer die sirkus deur in Namakoland. Jy weet, in die begin het hulle nou sy plakkaat, die sirkus se plakkaat is nou op, nou is hierdie Topasani, is ene Topasani, hy, sy naam is nou so op, maar nou, omdat hy hakkel, is het nou so half oor die plakkaat Topasani. En sy olifante. En so toer hulle, maar kyk, is maar al so kleiner. Maar toe hulle nou in die Transvaal kom waar die groot geld is. Kyk, toe is daai plakkaat, staan daar groot Topasani en sy olifante. Hy self sit bo op 'n olifant met so 'n tulband, met so 'n moersige been voor sy kop, bo op. Toe is hy nou big time. En hy gaan na die sirkusbaas toe. Hy sê vir hom, meneer, hy sê, meneer, kan nie olifante nie net 'n bietjie ons, nee. Hulle is 'n bietjie gestres. Hy sê, man, vat hulle, laat hulle gaan ontspan, net terug wees vir die aand se vertoning. En daar is nou so gras met bome en water waar hulle mekaar nat kan spuit met modder, jy weet, en hulle is toe nou daar, hy sê toe ook vir die olifante, olifante, aantree, maar jy kan sien die olifante weet, ja. Dit gaan nou lekker wees, jy weet, hulle staan ook sommer daar. En hy sê, olifante, linksom. En dan gaat hulle, hy sê, toe hakker hulle, al voordat hy nog sê, hy sê, olifante, olifante, hak, hak. Hy sê, olifante, voorwaarts. Jong, weer so 'n trapstapie met hulle daar na die. Man, en hulle gaan speel te lekker. Jy kan sien hulle ontspan en hulle stres is verby. En nou is dit terug vir die aand se vertoning, maar nou moet hulle oor 'n treinspoor gaan, jy weet, en hy sê, olifante. Maar nou is hulle nie lekker nie, jy weet, en hulle wil nie terug nie. Hulle wil nie terug nie, en hy sê, olifante, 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 aankeer. En hulle keer aan, hy sê, olifante. Linksom. En hulle draai so linksom, hy sê, "Olifante, hak." En hulle hak so stert en slip. Hy sê, "Olifante, voorwaarts." Ah, gaat hulle. En net toe hulle wegtrek, toe sien hy hier uit die hoek van sy oog, hier kom die oranje snel. En hulle is op pad, jy weet, hy sê, "Oh, Holly, Holly." Holly. En die volgende oomblik toe stap daai leier olifant reg voor daai trein in en ek meen daai trein ry vir hom laat dit net tande en slurpstukke. En die sirkusbaas staan en kyk die besigheid, jy weet, hy kom afgehol, hy sê, "De Pisani, jou bloody imbesiel. Met jou gehakkel het ons nou ons leier olifant verloor." En hy toe bestaan die spierwit nie, hy staan net so, hy sê, "Meneer, daar is nog niks." Hy sê, "Al die ander olifante holle is heel uitgeruk."